Goeiedag. My naam is Elmarie en ek is hier om vir julle te leer van die natuurlike manier van gesondheid. Laat my toe om gou my skerm met julle te deel en dan spring ons weg. Daar is hy. Goed. Julle is hier want julle wou meer leer van natuurlike oplossings. Nou, ek gaan vandag met julle die feite oor essensiële olies deel en ook die maniere om die olies te gebruik en die tipes mense wat graag hierdie olies in hulle huise wil gebruik. Nou kom ons begin by die begin. Ons het groot geword met 'n moderne benadering. Die simptome is behandel. Jou kop was seer, jy het 'n pilletjie gekry, jou maag het gepyn, hulle het vir jou 'n stroopie gegee. Hierdie moderne benadering is sinteties vervaardig. Dit is ook 'n multimiljard rand industrie. My vraag is altyd, wil hulle jou regtig gesond hê? En dan is daar altyd neeweffekte en in baie gevalle afhanklikheidsvorming. Is ons gesonder? Elkeen kan vir homself antwoord. Maar ons is hier om te leer van die natuurlike benadering. Hier kyk ons na die wortel van jou probleem. Hoekom is jou kop seer en hoekom pyn jou maag? Hierdie natuurlike benadering word verkry uit die bas, stamme, blare, blomme, sade van verskillende plante en nie in elke plant die hele plant nie. Dit ondersteun jou fisies en emosioneel en daar's geen neeweffekte nie. Dis altyd vir my die lekkerste. En dan is daar nie afhanklikheidsvorming nie. Die woord doTERRA beteken geskenk uit die aarde in Latyns. Hierdie benadering of hierdie olies kom reeds uit antieke beskawings. Julle weet Baba Jesus het mirre en frankincense en goud gekry. Nou daar wil ek net vir julle gou frankincense verduidelik. Afrikaans het 'n leemte. Die oomblik as jy frankincense hoor, dan dink jy dit is daardie stokkies wat so lekker ruik, wat die Indiërs brand. En ja, dit is frankincense. Dit is wierook. Maar dis nie die wierook of die frankincense waarvan ons praat nie. Essensiële olies is vervaardig lank voordat ek en jy geweet het dat dit bestaan. Kom ons wys gou vir julle hier. Dit is die plant se natuurlike medisyne. Hierdie is 'n baie vereenvoudigde vorm van 'n peppermintblaar en julle kan daar die olie sakkie sien op die peppermintblaar. Dis die sakkie wat die olie bevat wat ons gaan gebruik om in jou bottel te sit. So, dit is ook hierdie plant se medisyne. Alles wat hy nodig het om hom te herstel nadat hy siek geword het, of selfs om hom gesond te hou. Let ook op, dat sou hierdie plant op 'n verkeerde plek groei, waar hy plaagbeheer kry, of waar hy nie optimaal kan groei nie, of langs 'n snelweg staan, gaan al daai negatiewe toksiese stowwe ook in daardie oliesakkie lê. En dit is hoekom ons 100% seker maak dat jy die suiwerste olie in jou botteltjie kry. Nou, julle het gesien hoe lyk 'n peppermint se oliesakkie. Hierdie is 'n menslike sel. Baie vereenvoudig, maar let op dat al rondom die sel is daar 'n vetlaagie. Aan die buitekant is die bakterieë, hierdie groen blobbie. Hy word baie maklik aangespreek met hedendaagse medisyne, maar binne in jou sel is daar hierdie persstekelmannetjie. Hedendaagse medisyne sukkel om met 'n virus uit te sorteer. Want die waterbasis van hedendaagse medisyne kan nie deur die olielaagie beweeg nie.
Maar dit is waar essensiële olies so ongelooflik effektief is. Dit gaan sommer baie maklik deur die vetlaagie van jou sel en daarom kan dit selfs die virus aan die binnekant aanspreek. En net om te wys hoe sterk is ons olies. 1 druppel pepermint is gelykstaande aan 28 koppies peperminttee. Ek grap altyd en sê, pepermint is veronderstel om maagpyn te verlig. Maar as jy 28 koppies tee moet drink, gaan jy dalk maagpyn van die pepermint kry. Nou goed, hier sien julle 'n lieflike laventellat. Die dele wat ons gebruik om laventelolie te maak, lavender, is net die persblommetjie. En ons gebruik net die natuurlike komponente wat aromaties terapeuties is om in jou botteltjie te sit. Kom ons skets net gou hierdie prentjie. Jy en 'n vriendin koop elkeen 'n lavender plantjie, sy bly in die Kaap, jy bly in Limpopo en binne 6 maande kyk julle twee julle plantjies so en dit lyk nie eers meer na dieselfde plant nie, as gevolg van die temperatuur, die helling waarteen hy geplant is, die water wat hy gekry het, die lugdruk, die grondkwaliteit, dit alles verskil. En by doTERRA maak ons 100% seker dat waar ons jou plante oes, dit optimaal groei. Daar is plante wat ons verskillende dele van dieselfde plant gebruik vir die terapeutiese waarde wat dit vir ons bied. Maar dis uitsoek. En omdat ons net die beste terapeutiese gedeeltes van jou plant gebruik, kan ons absoluut die koste per druppel uitwerk. Nou, skokkende nuus. Het julle geweet dat die wêreld se etiketteringswet letterlik 8% suiwer wat ook al vereis. En dan mag hulle sê 100% pure. Wat is daai ander 92%? Dit is wat jou olie onveilig maak vir babas, swanger vrouens, troeteldiere. Dit is wat maak dat jy nie jou olie inwendig mag gebruik nie. Kom ons vat pepermint as 'n voorbeeld. Jy koop 'n botteltjie pepermint in die winkel en dit sê moenie inwendig gebruik nie. Do not ingest. Hoekom? As jy in jou tuin loop, kan jy pepermint pluk en eet en jy gaan niks oorkom nie. Dis daai 92%. Die sinteties vervaardigde pepermint, ek probeer hulle verkoop as ekwivalent, of die fillers wat dit 'n goedkoper botteltjie moet maak, dit is wat dit onveilig maak. Nou net om vir julle die standaarde van olies te wys. Dis in die wêreld so. Die groot grys gedeelte is sintetiese olies. Dit is in elke iets wat na iets ruik of proe. Jou onderarmrol, jou toiletspray, jou huisskoonmaakmiddels, jou haarspray, jou lipstiek, enige iets wat na iets ruik, het sintetiese stowwe in. Dit is nie goed vir jou nie. Dit is inteendeel die ekwivalent van plastiek in jou lyf, want hy weet nie wat om dit te maak nie. Die volgende graad van olie is die groen pizza skyfie. Dis voedselgraadolie. Dis glad nie vir jou sleg nie, maar daar's geen terapeutiese waarde nie, as gevolg van die alkohol waarin dit gepreserveer word. Die volgende graad olie is die terapeutiese olie. Dit is die persskyfie wat julle hier sien. Dis wat jou somatoloog, aromaterapeut, jou fisioterapeut dalk sal gebruik. Dis goeie olie. Die probleem wat ons het is dat daar nie 'n regulerende raad is nie. Daar's nie iemand wat toets dat dit wat die botteltjie sê, dit is wat binne-in is nie. Daarom is dit dalk 2, 3, 4 keer fenomenaal van terapeutiese waarde en dan gaan jy weer of jy koop weer een van daai botteltjies en dan doen hy net nie wat hy moet doen nie. En dan dink jy jou lyf het daaraan gewoond geraak of ja,
jy het nou miskien net nie meer die terapie nodig nie, maar inteendeel is dit nie dieselfde kwaliteit nie. En niemand kyk nie. Dan kry ons die geel vliertjie wat jy hier op die tabel sien. CPTG, Certified Pure Tested Grade olies. Dit is die olie wat jy inwendig mag gebruik. Dit is maar 2% van die mark se olies en dit is die olie wat veilig is. Vir jou troeteldier, jou pasgebore baba, jou swanger mamma en almal tussenin. Ons, wat doTERRA is, gebruik 'n derde party, die Aromatic Plant Research Centrum, om ons te help om seker te maak dat dit wat ons sê in ons bottel is, wel in ons bottel is. Hulle is ons derde party toetssentrum. Verbeel jou elke matriekon sy eie rapport skryf. Dit sou presies dieselfde gewees het as ons die sertifikaatjie uitgereik het wat sê hoe skoon ons olies is. Maar nee, ons gebruik 'n derde party. En jou olies word letterlik getoets van daar waar die plant groei op die land, totdat die olie gepars of gedistilleer is, totdat dit by die bottelingsplant kom, tot die oomblik voor jou doppie opgaan, is daar nog 'n toets wat hulle doen, om 100% seker te maak dat jy die beste terapeutiese waarde kry. En jy kan self gaan kyk. Onder elke een van ons botteltjies is daar 'n batch nommer en 'n vervuldatum. Sou jy daardie nommer intik op die webblad Source to You, kan jy jou eie sertifikaatjie gaan trek van daardie botteltjie se herkoms. Waar is hy geoes, wanneer is hy geoes en wat is sy chemiese samestelling? Dan hierdie maatskappy wat doTERRA is, het meer as 30 voltydse wetenskaplikes wat konstant studies doen om te kyk wat werk saam met wat werk beter vir 'n sekere uitdaging en dan publiseer hulle studies. So dis nie toetse wat geheim gehou word nie, ons kan sien sodat ons dan ook 'n beter keuse kan maak. Ons het ook 'n mediese adviesraad. Dit is die mense wat ons app op ons telefone in stand hou of up to date hou, soos die Engels sê, sodat jy daar kan gaan intik akne en dan sê hulle vir jou watter olies om te gebruik of jy het net lavender. Waarvoor gebruik ek lavender? Dit is hulle wat ons help. Ons noem dit sommer doctor in your pocket. En dan is daar meer as 100 universiteite en hospitale wat ons olies baie effektief inkorporeer. Nou, hier sien julle 'n paar vriendelike gesiggies. Dit is professionele mense van Suid-Afrika wat hierdie olies reeds in hulle praktyke gebruik. Dr. Stein hier aan die regterkant, ek wil hom eintlik uitsonder, want sy vrou was baie lief vir natuurlike oplossings en sy het met die een na die ander opsie by hom gekom en hy het net sy kop bly skud. Totdat sy die dag met haar botteltjie doTERRA voor hom staan en hy sy eie navorsing gaan doen en agterkom, hierdie kan hy in sy praktyk gebruik, want hy weet presies wat is in elke botteltjie, wat gee hy vir sy pasiënte. En dan het ons spa-eienaars, ons het somatoloë, ons het occupational therapists, ons het terapeute wyd en suid, wat ontzag het vir die werking van hierdie olieproduk. Nou vra julle my, hoe vinnig werk hierdie olies? Vandat jy dit ingeasem het, of dit op jou vel gesmeer het, 22 sekondes is dit in jou brein. So dink as jy dit inasem, gaan dit deur jou neusvleuels, deur jou olfaktoriese sentrum, tot in jou hypothalamus, in jou brein, in 22 sekondes. Dit werk soos daai laggas wat hulle by die tandarts vir die kinders gee. En dan is dit binne 2 minute in jou bloedstroom en binne 20 minute in elke sel van jou liggaam. Kan julle sien dat dit effektief werk?
Nou het ek vir julle gewys, dis veilig, as gevolg van al die toetse wat gedoen word en die sorg wat ons tref om ons plante van die mees terapeutiese veilige plekke af te kry. En dan is dit effektief. Hoe vinnig dit werk, dat dit deur die sel se vetlaagie kan gaan en dat dit in jou hele lyf ingeneem kan word in 20 minute. Nou gaan ek vir julle wys dis bekostigbaar. Maar kom ons net eers op hierdie fokus. 'n Groot botteltjie olie is 250 druppels, 15 ml. Dan is daar 'n kleiner botteltjie olie, 'n 5 ml. Hy het 85 druppels in. Onthou dit wanneer ons begin somme maak. Nou toe, bekostigbaarheid verduidelik ons so. 1 botteltjie Zengest. Dit is ons maagmengsel, om dit sommer net in Afrikaans te sê. Hy werk vir alles maag. 1 botteltjie olie kan al die medisyne hier aan die regterkant vervang. Want dieselfde olie werk vir die harde maag, die sagte maag, die hik, die soeibrand, die naarheid, die karsiek, die IBS, die Crohn's disease, die baba se koliek, die perd se koliek. Kan julle sien dat as jy 250 druppels Zengest het, is dit 250 doserings. Sou jy 2 druppels gebruik op 'n slag, is dit steeds 'n wen-wen, want om 125 doserings van hierdie ander medisyne te kry, gaan jou baie meer uitwerk as wat 1 botteltjie Zengest jou gaan kos. En ek sê sommer altyd grappenderwys, as jy niks spaar nie, spaar jy ten minste plek in jou kas. Want daai ouetjie zoert ek in my handsak en hy gaan oral waar ek gaan. Dan is daar nog 'n voorbeeld. Hierdie 3 olies, lemon, lavender en peppermint, gekombineer is 'n ongelooflike antihistamiin. Nou, hy vervang weer eens al die medikasie aan die regterkant. Die mammas en die troeteldier eienaars, sal weet waarvan ek praat. Jy het 'n baba oogdruppel, roompie, 'n stroopie en 'n neusdruppel nodig. Dan het jy die kleuter een nodig en dan het jy die groot mens een nodig van alles. Sou jy 'n rollertjie maak met hierdie 3 olies, gaan net die verdunning verskil. So jy gaan 'n baba rollertjie hê, 'n kinderrollertjie en 'n groot mens rollertjie. As jy daai mense in jou huis het, bygesê. En daai een rollertjie gaan om die oog as hy juk, om die neus as jy nies, op die plek waar die muskiet jou gebyt het, aan die keel as hy krap, in 'n leekapsule vir enige allergiese uitdaging wat jy kan ervaar. So 3 olies, buiten hulle elkeen se afsonderlike werking, het jy dan 'n ongelooflike antihistamiin wat al hierdie vervang. Die oogdruppel, die neusdruppel, die stroopie, die pilletjie en die salfie. Kan jy sien hoe jy bespaar? Nou goed, kom ons beweeg aan. Hoe gebruik ons hierdie olies? Heel eerste op jou vel. Topical is die Engelse woord. En onder die voete het jy die grootste poree op jou lyf. Wat beteken dat sou jy die olie onder jou voete aansmeer, dit die vinnigste gaan absorbeer en deur jou lyf versprei. Dis ook die veiligste plek vir klein lyfies. Nou kom ek wys net vir julle hoe. Ons meng gewoonlik 1 druppel essensiële olies met 6 druppels fractionated coconut. Fractionated coconut is net klapperolie, coconut oil, wat deur 'n proses gegaan het om dit loopbaar te hou. Reukloos, smaakloos, kleurloos. As julle sien ek drup dit hier, dit lyk soos water.
En ek gaan nou nie 6 druppels gebruik nie, want dit gaan net eenvoudig te veel wees. Maar vir 'n kind sal dit 1/12 wees en vir 'n groot mens 1/6. So nou het ek meer olie om oral aan te smeer en die oorskiet hier agter aan my nek vir 'n lekker kalmte. Nou het julle gehoor ek sê verdun. En die eerste gedagte wat julle het is dat dit verswak beteken. Die teendeel is waar. Sou jy hierdie 1 druppel lavender of wat ook al hier aan hierdie voorhand smeer, dan is hy op. Sou jy dit met die fractionated coconut meng, verdun, dis 'n draarolie, wat daai 1 druppel baie verder dra as wat hy sou gaan as jy hom skoon gebruik. Daarom sprei hy oor jou lyf se grootste orgaan, jou vel, wat hom baie vinniger laat opneem. Anders sou daai 1 druppel 70% verdamp voordat jou vel hom kon opneem. Dit sit ook 'n laagie tussen die atmosfeer en jou essensiële olie. Want onthou, jou essensiële olie is vlugtig. Wat beteken dit verdamp? So dit gee dit 'n groter kans om opgeneem te word. En dan is dit ook 'n besparing, sou jy dit 'n bietjie verdun. Nou ja, die volgende manier hoe ons olies gebruik is aromaties. Onthou ek het gesê dit is vlugtig, letterlik uit die bottel onder jou neus. Die heerlikste terapeutiese ervaring sonder dat jy aan dit geraak het. Die volgende manier is 1 druppel. Ek gaan nou peppermint gebruik, so pas op dat dit nie aan jou oor raak, sou jy peppermint gebruik nie. 'n Ligte wryfie en dan oor jou neus en mond. Jy kan 'n lieflike 4, 5, 10 asemtee afhangende van jou behoefte gebruik. Om dit lekker diep in te asem. En dit is 'n terapeutiese ervaring met baie goeie waarde. Die volgende aromatiese manier is in 'n diffuser. Hierdie is 'n masjienkie. Nou wil hy nie wys nie. Is 'n masjienkie waar die water en die olies aromaties vrygestel word. Dit is nie ietsie wat die olies warm maak nie. Hy het tektoniese plaatjies wat teen 'n ongelooflike hoë frekwensie vibreer en dan dit in die lug vrystel in molekulêre vorm. Die volgende manier wat ons olies gebruik is intern. Letterlik, as jy van die smaak hou, 'n druppel onder die tong. Ons gaan jou ook mooi leer, daar's olies wat jy nie onder die tong gooi nie, al mag jy dit inwendig gebruik, omdat dit as 'n warm olie geken word en dus jou tong gaan brand. Die volgende manier hoe ons olies gebruik is letterlik in jou glas water, 1 druppel suurlemoen wat jy ingooi, baie lekker, en dit dan net sommer so drink. Dis regtig verfrissend. En dan die laaste manier om dit inwendig te gebruik, behalwe as jy dit dalk in jou kos wil sit, is in 'n leë kapsule. Letterlik 'n leë doppie waar jy jou olies ingooi, toemaak en insluk. Dit is die manier waarop jy hot oils, daai wat jou tong gaan brand, of die van wie se smake jy nie hou nie, gaan inwendig gebruik. So, hoe dit jou pas, elke ou vir homself. Nou wys ek vir julle sommer net vir interessantheid, waar kom ons olies vandaan? Wêreldwyd, uit Suid-Afrika kry ons eucalyptus en ook white grapefruit. En as julle hier teen die ooste van Afrika sien, Oman en Somalië lê hier, en dit is waar ons frankincense vandaan kom. Nou moet ek net gou vir julle verduidelik. Frankincense se oesproses is oorgelewer van geslag tot geslag. Hulle gaan van die village af met hulle kamele, want is onherbergsaam en woestyn.
tot by die bome wat aan die familie behoort, dis erfstukke. Die bas word gekrap, sekere stukke uitmekaar uit en ook net sekere hoeveelheid kere per jaar. Dan gaan hulle terug village toe. Na so 2-3 weke kom hulle weer terug na hulle bome toe en dan word die klontjies geoes. Julle weet hoe lyk doringboomgom? Dis dieselfde prinsip. Daai klein, helder kristalletjies is die frankincense. Dit word weer terug vervoer village toe, waar dit gewas en gesorteer word om 100% seker te maak dat jy nie 'n fraksie van iets anders in jou olie kry as frankincense nie, want dit is een van die min olies wat die bloedbreins kan deurdring, wat beteken dat dit in jou brein ingaan. Jou brein het are met hekkies en frankincense het 'n gate pass. So sou ander stowwe by daardie hekkies verbygaan, is dit in jou bloed, maar dis nie in jou brein nie. Frankincense kan die hek oopmaak en daarom kan hy enigiets wat saam met hom gebruik word, letterlik in jou brein invat. So onthou dit asseblief. En dan moet julle ook verstaan, hierdie oesproses kan nie prysgewys vergelyk word met suurlemoen. Ry in die land, oes, laai af, squishy olie uit die skille. Julle kan verstaan dat die lemon en die frankincense totaal verskillende pryse sal hê. Dan het ons ook co-impact sourcing. Onthou ek het vir julle vertel waar ons olies vandaan kry. Wêreldwyd op plekke waar dit optimaal groei. Ons besit nie 'n enkele plaas nie. Ons werk direk en baie nou met boere om hulle te help om hulle plante optimaal te laat groei en ook met die oesters, of dis die verkeerde woord, die mense wat die produk versamel uit die natuur, soos byvoorbeeld wintergreen. Dit word letterlik geoes uit die natuur. Ons moet hulle leer hoe om volhoubaar te oes. So hierdie boere oes hulle eie produk en bring dit vir ons destillasiesentrum wat in hulle omgewing opgerig is en sodra hy sy oes lewer, kry hy sy geld. Geen middelman nie, so ons weet presies wat in jou botteltjie gaan. Nou kom ons by nie aanmeldbare siektes. Dis dalk eintlik hoekom julle hier is vandag. Julle lees dit hier, dementia, stres, angs, diabetes, kanker. So 10, 15, dalk 20 jaar terug, het jy geweet van iemand wat hierdie goed het, maar dit was daar ver. Vandag, as jy nie een van hierdie in jou huis en teen jou vel het nie, is jy van die gelukkigste mense wat daar is. En dit kruip al hoe nader en ons skryf dit toe aan toksiese lading. Hierdie is ons leefstyl piramide. Jy kan sien die rooi blokkie sê sintetiese blootstelling, dis waar toksiese lading insluit, maar op elke een van hierdie vlakke het ons olies of produkte wat jou kan ondersteun om jou keuse na 'n gesonder leefstyl moontlik te maak, makliker te maak. Dink 'n bietjie aan eet reg. Dit sluit water drink in en al eet jy die beste organiese kos, maar jou lyf neem dit nie op nie, is dit vir jou niks werd nie. So daarom het ons olies en produkte wat jou daarmee kan ondersteun. Op die vlak van oefen, nee, ons gaan nie almal die kommerits hardloop nie, nee, maar ons moet beweeg. Die olies wat ons sou aanbeveel vir beweging, werk op 2 skale. Die Olimpiese atleet gebruik dieselfde olie om beter te perform en vinniger te herstel as die oumaatjie wat met seer gewrigte en spiere in 'n stoel sit en skaars 'n draadjie wil loop, want dis te seer. So sou jy dit vir die oumaatjie of die oupaatjie moontlik maak om met minder pyn te kan beweeg, gaan hulle meer beweeg. So dan is dit 'n positiewe kringloop. Stukkie vir stukkie
vorentoe. 1 treukie op 'n slag. Dan kom ons by rus en spanning. Het jy al wakker geword in die môre? Jy het 8 ure daar gelê en jy voel soos 'n uitgewaste vardoek. Want of jou man het gesnork, of jou honde het gesnork, of die baba het gehuil, of jy kon nie wegraak nie, jy kon nie afskakel van 'n dag se werk nie, of jy het geslaap, maar jy het nie jou diep slaap bereik nie. Daar's 'n olie en 'n produk vir elke uitdaging. Ek het mense wat by my olies koop, spesifiek om hulle honde wat snork te help minder snork. So dan is hulle rus net beter. En manne wat by my olies kry verspanning wat werksverwant is, daar's hulp julle. Dan kom ons by sintetiese blootstelling. Elke een sintetiese stof wat jy vervang met iets natuurlik, is 'n stapie in die regte rigting. Ek weet nie of dit vir enigiemand moontlik is om daar agter in hulle huis te begin en alles uit te gooi wat sinteties is en voor te begin nie. Dalk is dit, maar dit was nie vir my moontlik nie. Maar een vir een produk, resepie, pilletjie, salfie, het ek verander na 'n meer natuurlike leefstyl. En dit het my huis absoluut opgehef. Dit bring ons by die selfsorg wat jy moet toepas. Wees lief vir jouself. En dit alles kom neer op proaktiewe gesondheid. Ons gaan nie wag totdat iets gebeur voordat ons inspring nie. Ons gaan optree voordat iets gebeur. En ons ag die medisyne. Onthou, daar is nie 'n olie of 'n produk wêreldwyd wat 'n knie kan vervang of 'n hartomleiding kan doen nie, maar ons kan probeer dat ons dalk nie eers daar uitkom nie. Maar sou jy moet, dan is ons ongelooflik dankbaar vir die medisyne. Nou, hoe lyk julle medisynekassies? Ek was nou die dag in myne, letterlik vir 'n pleister, en toe besef ek moet dalk hierdie tassie uitgooi. Watter oor die toonbank medisyne gebruik julle? Julle kan net self antwoord. En dan, wat is die impak van langdurige gebruik van medisyne op jou organe? Dink 'n bietjie aan mense wat migraine bombs drink, of gout bombs, of mense wat lewenslank 'n medikasie gebruik wat op hulle ou dag hulle brein affekteer. Watter gesondheidsuitdagings het jy? Ons gaan nou gou deur die 10 olies hardloop en dan kan jy 'n lysie maak. En ek sê 10 olies, want by doTERRA het ons besef, as jy voor die rak staan, weet jy nie watter om te vat nie, en dan is jy net eenvoudig oorweldig en jy gaan huis toe. So ons het 10 olies mooi uitgekies met die doel om jou huis se medisyne tassie te vervang en 'n bietjie meer. Nou kom ons begin. Die heel eerste een is lemon. Lemon is 'n ongelooflike ophelderingsolie. Hy laat jou sommer net beter voel, hy gee energie. Dit is 'n natuurlike detox, so sou jy hom in jou water drink, soos ek vroeër gemaak het. Is dit 'n sagte detox wat jy hele dag kan gebruik, en dit maak ook dat jou water dan nou heerlik is. Onthou, dit is die olie van die skille van die suurlemoen. Dis al ons sitrus. Die skille se olie. So hy het glad nie 'n suur smaak nie. Dis die lekkerste, varsste geur wat jy jou kan voorstel. Dis ook ongelooflik vir huis skoonmaak. Julle weet daai klein deurskynende rekkies wat hulle die dogtertjies se stertjies mee maak. Wanneer daai ding gekook is en jy weet nie of jy die stertjie gaan verloor as jy die skêr gaan haal nie, dan is dit net trane. 1 druppeltjie lemon-olie op daai rekkie. Hy skiet so oop en die goeie vee is terug in die huis. Geen trane, geen drama. Deel dit met 'n vriendin. En dan vat dit ook reis na 'n Michelin star level as jy 'n paar druppels bygooi. Nou kom ons by lavender. Lavender is alom bekend vir sy kalmerende en slaap-effekte.
Maar het julle geweet dat dit ook die olie is wat jy gryp as jy angs beleef of as jy 'n hoofpyn het as gevolg van irritasie of spanning? Dit is ook 'n ongelooflike olie vir krappe, skrape, oop wonde, letterlik. Lavender op die oop wond. My ma se knievervanging was dit die eerste olie wat ons op haar wond sit, so gou as wat die pleister afgekom het. So lavender gaan 'n bietjie verder as net rus en ontspan. Dit is ook ongelooflike olie vir brand. Chemiese brand, droë brand, waterbrand, oliebrand. As jy gebrand het, sit dadelik lavender op. Skoon. Dit is ongelooflik. Dan is ons by frankincense. Ek het julle nou vertel hoe besonder is frankincense, omdat hy deur die breinbloedskans kan gaan, en ons noem hom sommer King of Oils. Dit is die olie wat Baba Jesus in klontjievorm gekry het. So, hierdie olie gryp jy as jy nie weet wat om te vat nie. When in doubt, use frankincense. Dit is vir jou emosies, dit is vir jou neurologiese funksie, dit help met pyn en inflammasie, dit is ongelooflik vir jou vel, ek gooi myne letterlik by my vogroom, en dit ondersteun jou hele neurologiese stelsel. As jy daai iemand is wat 4 uur in die môre wakker word, elke môre dieselfde tyd, sit letterlik jou vinger so op jou frankincense en druk dit teen jou verhemelte. Jy gaan baie vinnig weer wegraak, want dit kalmeer jou brein. Tjoef, tjaf. Dan kom ons by peppermint. Peppermint is die olie wat jou wakker maak, wat jou help fokus. Dis die een wat jy gryp as jy hoofpyn het, weer eens, of 1 druppel onder die tong, of raak aan die peppermint se doppie en druk teen jou verhemelte. Dit is ook 'n goeie olie vir enige maaguitdagings, krampe, omgekrapte mage, as jy bietjie naar voel, peppermint werk vir daai dinge ook, en dis baie goed vir spier- en gewrigspyn en ongemak, en weet julle wat's die beste van peppermint? Dit is goed vir koors. Wanneer kry kinders koors? In die middel van die nag, as die stroopie op is en die winkels toe is. So, jy gaan net jou rollertjie met peppermint teen die ruggraat en onder die voetjies sit, of jy gaan 'n druppeltjie in die bak water sit waar jy die lappie uitspoel en die lyfie afvee, en dan vir myself gebruik ek peppermint vir die hot flushes. Letterlik in 'n spraybottel gemeng met 'n bietjie water, en as ek voel, ek weet nie nou wat met my aangaan nie, skud die bottel en spuit net so agter jou nek, of sit 'n druppel in jou hand, ligte wryfie en wryf aan jou nek. Baie vinnig is jy heerlik afgekoel. Dis ook baie goed vir mondhygiëne, so net 'n druppel op die tong wat jy so in jou mond skommel, dan hoef jy nie 'n kougompie met allerlei suikers en byvoegsels te gebruik nie. Tea tree. Dit is ook bekend as Melaleuca. Tea tree is baie bekend vir sy werking op akne, tienervelle en veluitdagings, soos uitslag of so ietsie. Maar tea tree is letterlik, ons sê sommer anti-alles, antifungal, antibacterial, antiviral, anti-alles. Dis die olie wat jy in jou shampoo sou gooi as jy uitdagings het met skilfers. Sou jy skilfers hê en 'n droë kopvel, dan gooi jy tea tree en lavender in jou shampoo. En dan is dit ook 'n baie goeie olie vir mangelsituasies. Hy werk ook ongelooflik in kombinasie met oregano. So, oregano is ons natuurlike antibiotikum, maar die werking saam met tea tree, al hierdie goggas wat ons lywe nie wil hê nie, raak baie slim en hulle bou sulke smartie doppies om hulle self, wat dan hard is en die oregano kan nie noodwendig ingaan nie. Maar die tea tree maak daai harde doppie broos en brokkelrig
En dit gee dan vir die oregano 'n ingaanplekkie. Hy gaan tot binne in die sel en hy spreek selfs die virus aan. Dis 'n ongelooflike olie vir jou immuunfunksie en vir jou respiratoriese stelsel. Dit is ook baie goed vir pyn en inflammasie en saam met frankincense gebruik ons dit as 'n ongelooflike pynbom. Dit werk 6 druppels in die leë kapsule wat ek julle gewys het. Jy sal nie weet wat jou getref het nie. En dan is dit ook baie goed vir vratte. Let net daarop dat jy dit op die vraatjie sit en nie op die vel in die ronde nie, want oregano is een van daai olies wat ons as 'n hot oil klassifiseer. En dan sou jy wou kook met oregano. Sien jy daar binne in die botteltjie, daar is so 'n klein gaatjie. Ons stel voor dat jy die toothpick method gebruik, die tandestokkie metode. Jy druk hom in jou botteltjie se gaatjie en jy roer in jou bolognese. As jy dit die 3de keer gedoen het en dis nie sterk genoeg nie, mag jy 'n druppel gebruik. Maar dit hang alles af van hoe sterk geure jou huismense van hou en hoe groot is die pot waarin jy kook. Ek gooi 3 druppels in. My manne hou van sterk en ek kook altyd in 'n groot pot. Maar sou jy nie hierdie riglyn volg nie, mag jy dalk voel nou moet jy hierdie maalvleis vir die hond gee en hy gaan ook sy neus optrek. So, die volgende olie is Zengest. Ek het nou toe ons prys bespreek het, vir julle Zengest breedvoerig verduidelik. Dit is enige iets maag. En die rede hoekom hy werk vir die harde maag en die sagte maag, is omdat hy nie jou maag hard of sag maak nie. Hy balanseer. So in alles wat uitdaging is, balanseer hy. En dan is daar, ons sê in ons oliewêreld, no side effects, only extra effects. So een van Zengest se extra effects is letterlik dat hy jou neus oopmaak. So ongelooflik vir sinus. Weereens gaan jy net aan jou botteltjie daar binne raak. En as jy jou vingers so te mekaar wryf en oop jou neusbrug wryf so, binne 'n sekondes is jou neus oop. Of jy gaan hom in jou diffuser masjienkie sit vir 'n lekker sinusverligting. Die volgende olie is Deep Blue. Deep Blue is geformuleer vir enige iets spiere, gewrigte, pyn, blaukolle, daai lewendige bene waar kinders groeipyne kry of ouer mense nie kan slaap nie oor dat hulle bene kriebel. Dit was die olie wat vir daai tipe uitdaging saamgestel is. Hulle het egter uitgevind dat dit ook fenomenaal werk, soos kortison op longe wat reaktief reageer of op iets soos 'n asma-aanval, op die bors en op die rug. Dit is die olie wat jy gaan gryp. Hy kom ook in 'n roomvorm en in 'n stiek soos onthou julle tabard, maar is glad nie taai nie en jy hoef dan nie aan dit te vat nie. So jy draai hom net uit en jy smeer hom waar dit pyn. Ongelooflik. Dan het ons Breathe. Dis die olie wat die mense koop vir hulle honde. My man dwing my om Breathe in ons diffuser te gooi want hy sê ek snork. Maar goed, ons los dit daar. Dis die olie vir respiratoriese uitdagings. Alle seisonale dinge wat jou kan oorkom van stof of styfmeel, Breathe is die een wat jou gaan help om makliker asem te haal. En dan On Guard. Julle On Guard is een van my absolute gunstelinge. As ek hom moet verduidelik as 'n geur, hy ruik soos Kersfees. Naaltjies, kaneel, lemoen, dis ongelooflik. Dis die een wat ek in my oudspap gooi of in my tee, want dan het ek hierdie chai tea smaak. Dit is ons protective blend. As ek hom moet verduidelik as 'n smaak, gaan ek letterlik sê fireballs. As jy hom op jou tong drup, gaan hy
so brand en binne 2 sekondes is dit weg. Ek drup dit hier diep in my keel as my keel seer is. My man kan nie die smaak hanteer nie, so vir hom het ek in 'n rollertjie gegooi wat hy hier aan sy keel smeer, ewe effektief. Dit is ons immuunondersteuningsolie. Dit is ook 'n natuurlike antioksidant as gevolg van die kaneel en die sitrusse wat daarin is. En ons het 'n hele paar ander produkte in ons On Guard reeks. 'n tandepasta, 'n huisskoonmaakmiddel, 'n handewas. En as jy nou onthou hoe vinnig ek gesê het die olies ingeneem word deur jou vel, stel jou voor, die klein lyfies wil die hele dag handjies was en hulle gebruik On Guard. Is hulle immuun gehupstoot sonder dat hulle dit eers weet. En ek gebruik die hande was in my gastebadkamer en almal wil altyd weet, wat is dit? So ja, On Guard, elke huis het On Guard nodig. Nou vra julle, hoe help ons kliënte? In die heel eerste plek, sou jy kies om hierdie deel te maak van jou leefstyl? As jy aansluit, as jy inskryf, hoe jy dit ook al wil noem. As jy inkoop, as jy vir jouself produkte kry jy onmiddellik 25% afslag. Daar is ongelooflike aanlyn ondersteuning en jy kan ook ons VIP klub betree as jy vir 'n jaar lank aanhoudend bietjie vir bietjie koop, kan jy tot en met 30% punte terugverdien. Jy begin op 10, wat in elk geval meer is as Clicks, Pick n Pay, Checkers, Dis-Chem, you name it. En dan is daar elke maand 'n gratis produk van die maand met sekere hoeveelheid aankope en weer eens ondersteuning. Facebook, e-boeke, jy kry 'n gratis leefstyl oorsig waar ons uitvind wat in jou huis nodig is en jou help om dit dan so toe te pas. En die app wat jy op jou foon kan kry, Modern Essentials app, en dan kry jy jou eie back-office, waar jy jou bestelling kan plaas en dit by jou huis kan laat aflewer. En as jy wil, kan dit persente word van dat ek doTERRA doen, kry almal afgelewer by hulle huise doTERRA. Ondersteuning is net eenvoudig die wagwoord en dan daai publikasies waarvan ek gepraat het en 'n magdom e-boeke is tot jou beskikking. Dan is daar 3 tipes mense wat graag ons olies in hulle huise wil hê. Heel eerste, die gebruikers. Jy koop die olies, jy geniet die olies, jy kry jou punte en dis dit. My ouers is goeie voorbeeld van gebruikers. Dis al wat hulle doen en hulle is tevrede. Die volgende tipe mense is delers. Delers is die wat die olie kry, stom geslaan staan deur die werking en nie kan stil bly nie. Jy vertel vir jou vriendin, jy vertel vir jou ma, jy vertel vir jou suster, jy vertel vir jou buurvrou, jy vertel vir al die mammas by die skool. En voor jy weet, beloon doTERRA jou tot so 'n mate dat jy jou eie olie gratis kan verdien. Die volgende tipe mens is 'n bouer. In hierdie olie gemeenskap is daar 'n besigheidsgeleentheid. Dit is waar jy letterlik jou inkomste kan vervang en jy kan dit aanpak op jou eie tempo. Ek is 'n bouer. Ek floreer deur ander mense te help, te ondersteun, te leer, te wys waar om te soek en dit is hoekom ek 'n bouer is. Nie elke oomblik. Ons sê by doTERRA ons gebruik die olies, ons deel die olies en ons leer ander om dieselfde te doen. In Engels, we use the oils, we share the oils, we teach others to do the same. Ek hoop julle het vandag se leersessie geniet. Gaan asseblief terug na die persoon toe wat hierdie vir jou gestuur het en vra as hulle vir jou die beskikbare pakkette en lieflike ekstras moet aanstuur. Ek is seker hulle gaan dit met die grootste liefde doen en onthou,
Ondersteuning is ons wagwoord.